Hallo, is weer Kobus Portwie van kobusportwie.com. Ons het al geraak aan waar begin jy, wat se geleenthede sien jy rondom jou? Ek wil vandag bietjie gesels oor mense persoonlikheid. Wat is jou persoonlikheid en hoe gaan dit jou toekoms en welvaartskepping beïnvloed? Daar is basies vier groot persoonlikheidseienskappe. Maar as ek nou twee kan noem, is een is 'n beginner, hy begin goed, maar hy maak eintlik nooit die goed klaar nie. En een ou kan weer 'n ding goed eindig, maar hy weet nooit waar om te begin nie. So, dis alles maar goedjies wat ons met mekaar kan help. So jy kan jy val miskien tussen van die kwadrante in. Maar het is altyd goed om te weet wat is jou persoonlikheid. Nou daar is 'n paar websites waar jy jou persoonlikheid profiel kan gaan doen. Maar een van my collega's, Chrisanda, is ook baie goed daarmee. Sy het 'n maatskappytjie wat dit doen. So dit is alles hoe ons ek sê nou kollega, maar ons is eintlik 'n groep wat maar saamwerk en met mekaar se sterkpunte en mekaar se besighede ander ondersteun. So as julle meer daarvan weet, ek sal julle 'n bietjie haar link stuur, maar haar link sal ook in ons Facebook groepie verskyn. Of sy is al reeds, om die waarheid te sê, daar, en sy help al mense om te kyk na hulle profiele. So dis baie belangrik om te weet waar val jy en voor jy net 'n besigheid begin. Want party mense sal 'n goeie CEO maak, maar ander sal eerder 'n goeie operasionele bestuurder in die besigheid maak, al is dit nou nog net 'n besigheid van 1 of 2 mense. Maak nie saak, mens moet daai jou sterkpunte identifiseer en dit is waarop jy gaan konsentreer, en dan betaal jy liewe of jy kry ander mense wat om jou te help in profit sharing, of jy betaal mense om sekere goed te doen. Daar's mense wat baie lief is vir skryf byvoorbeeld. Ek is nie 'n groot skrywer nie, maar ek hou weer daarvan om te staan en gesels voor mense. So ek skribbel maar my goedjies neer en dan gesels ek, maar ander mense sal lang goed skryf, jy weet. So as jy 'n blog wil begin byvoorbeeld, en jy kan daai mense net idees gee, skryf hulle vir jou goed. En daar's mense in ons groep wat dit ook kan doen. So help almal mekaar, en dan raak ons later 'n lekker groot groep en ons kry ekstra inkomste. Elkeen het sy sterkpunt, elkeen het sy passie in die lewe. En dis nie te sê ons passies moet almal dieselfde wees nie, of heeltemal verskil van mekaar. Party passies oorvleuel, en dit is presies wat 'n mens wil hê, want elkeen kan iets op sy manier doen, en dan help dit weer die ander een om idees te vorm. Ek sien julle in die volgende video. Ek hoop hierdie video's reeksie help vir julle. Asseblief probeer ons Facebook bladsy besoek. Like ons daar as julle kan. Neem deel in die gesprekke daar op Facebook. So ek sit die Facebook page se naam weer hier na die videoetjie neer, so gaan besoek dit gerus.